Goeiedag, ek is Willem Joubert van Hartenberg Wynplaas. Ons is in Stellenbosch geleë en ons het 'n pad begin stap na bewaringslandbou die afgelope klomp jare en ek sal graag wil deel vandag hoe ons daarby uitgekom het en die hele pad daarna toe wat aanleiding gegee het na bewaringslandbou toe. So as ons kyk na hoe ons begin in terme van spesifiek verwysing na dekgewasse en dan in wingerde, was daar 'n klompie vrae wat ons onsself moes gevra het om te kom by die besluit om oor te gaan na bewaringslandbou toe. En die eerste vraag wat ek vir myself moes vra, hoekom bewaringslandbou? Hoekom sal ons nie meer aangaan soos ons altyd aangegaan het konvensioneel nie, maar wel na beter opsie begin kyk? En daar was het vir my eintlik baie maklik om te kyk na wat sê Psalm 24 vers 1 wat sê the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. Mens hou daarna mooi luister, dan besef jy dat dit is ons plig, ons verantwoordelikheid om beter na ons omgewing te kyk. En dan begin dit 'n hartsaak raak, en wanneer dit 'n hartsbesluit is, dan is dit baie makliker om die kop daarby te bring, want die kop gaan op die ou van die dag jou dit laat implementeer. Maar dit begin in die hart, en dit is baie belangrik om hy skuif te maak, dat nie net 'n kop skuif is nie, maar ook 'n hart skuif. Die tweede vraag was, wat is bewaringslandbou? En daar het ek myself die vraag gevra, vir myself, wat is bewaringslandbou en wat wil ek graag hê van dit? En spesifiek na dekgewas, wat ek wil hê as ek kyk na bewaringslandbou, 'n dekgewas is 'n gewas wat lewe stimuleer en bevorder. Dit kan bestuivers lok, skuilplek bied vir insekte, 'n gewas wat sy onmiddellike omgewing kan bevorder en verbeter, grondstruktuur verbeter, vogbewaring verhoog, en dan ook 'n gewas wat kaal grond teen direkte sonlig kan beskerm. En ek weet daar's vele, maar dit is die drie wat vir my uitgestaan het, iets wat ons graag wil bereik het hier by ons. Nog 'n vraag is, wat jy moet vra vir jou, as jy gaan oorskakel na bewaringslandbou, toe is waarna toe is jou pad? Wat wil ek bereik met my spesifieke dekgewas wat ek dan vestig? En weer eens daar praat ons van beter, kyk ons na beter vogbewaring, gesonde grondlewe, gesonde omgewing, minder of geen onkruiddoder, en ek sal terugkom na hoekom ek gesê het dalk minder onkruiddoder, geen of minder insekdoders. Dis alles goed wat vir ons belangrik is om ons punt te bereik waar ons sê ons het 'n volhoubare bewaringslandbou te toepas. In hierdie spesifieke skyfie kan nou kyk aan die linkerkant het ek dekgewasse in die verlede, met onkruiddoders in die verlede het ons 'n bankie begin kry onder die stok wat kaal en dood is. En soos ons onkruiddoder verminder het, het ons dan die resultaat in die regterkant gekry. As jy 'n goeie winter het, dan begin daar klawers en selfs medics van self opkom wat vir jou 'n lewendige dekgewas gee. En dit is iets waarna ons streef, is om uiteindelik, want ons mik is om 'n lewendige dekgewas ook onder die stok op die bankie te kan kry. Dan is dit 'n belangrike vraag om vir jouself te vra, wat is bewaringslandbou nie? En hier is 'n baie goeie voorbeeld. Hier was my eerste probeerslag oorskakeling na bewaringslandbou. En dit hier's waar ek nou terugkom na geen onkruiddoder toe nie. Die linkerkant is hoe dit nou lyk en die regterkant is dout. Daai prent sien dan is dit wat bewaringslandbou nie is nie. Bewaringslandbou is nie om net te sê nou skakel ek onkruiddoder uit en ek los alles nie. Sodra jy 'n stelsel wegvat, moet jy dit kan vervang. En in hierdie geval het ek probeer onkruiddoder een klaps wegvat en nie gedink hoe ek dit gaan vervang nie. En hier moes 'n ou inkom met weed eaters, grawe wat 'n groot arbeid implikasie het. So wees versigtig om net te dink bewaringslandbou is van eendag oorskakel van onkruiddoders na die volgende dag geen onkruiddoder nie, want dit gaan vir jou byt aan die einde van die dag. So nog 'n vraagie wat ons onsself moes vra is, watter tipe en vir watter rede plant ek 'n dekgewas? As ek na hierdie skyfie kyk, dan is daar verskillende dekgewasse en ek gaan 'n paar noem en ek wil op niemand se tone trap hiermee nie, maar goed wat ek toegepas het wat gewerk het hierso en die rede daarvoor, Japaneese raduis
vir verbetering van grondstruktuur. Ek het 'n groot dek, groot wingerd hierso wat baie belangrike super premium wyne maak. Is 'n vlak grond 40 tot 50 cm, dan slaat hy 'n kleibank. En ons het gevind as dit reën, dan is daar verdigting. Ons kry nie die water lekker deur die profiel nie. Ek kon later die dekgewas vestig daar nie. Dit het net nie gegroei nie. Die grond was het 'n klipfraksie in, maar dit was amper onmoontlik om dekgewasse te vestig. En met Japaneese radys het ons dit binne 3 jaar reg gekry om die grondstruktuur so oop te breek en so te verbeter dat ek nou al 'n graangewas daar kan saai met groot sukses. Belangrike ding hiervanaf, ons moes ingaan ongelukkig konvensioneel met 'n grop en die grond wel baie goed losmaak die eerste jaar. Ek het tot 3 keer gegrop om die grop net 30 cm ten minste in die grond te kry. Japaneese radys gevestig, baie goeie stand gehad. Die volgende jaar die proef herhaal, dit was nodig 2 keer te grop, party rye selfs 1 keer te grop, soos die grond klaar verbeter het. En die derde jaar was 'n minder groot sukses en ek sal terugkom daarna toe, maar van jare graan gevestig daar en dit lyk uitstekend. So die Japaneese radys het regtig 'n groot invloed gehad, 'n effek gehad om my grond oop te breek en dit die vermoë te skep as dit reën, dat die water lekker deur die profiel kan gaan. Nog een rede vir 'n dekgewas is iets soos Facilia, wat jy vir bestuivers kan plant om bestuivers te lok, bye, skoenlappers, enige wespe wat bestuiving toepas. Hoewel dit nie vir wingerdbou van belang is, het ons wel omgewing waarna ons kyk en met baie aangeplante natuurlike blomme en plante en daarvoor is die bestuivers wel belangrik. En dan het dit ook 'n vermoë om dit lokkie net bestuivers nie, maar lok ook tog toeriste. Hierdie prentjie gee vir jou 'n baie mooi idee van wat dit wel kan doen as jy 'n wynproekamer het en mense ry verby, skep 'n baie mooi indruk. Ek moet bysê die Facilia het ook baie goed ramnas onderdruk. Nog 'n rede vir dekgewas vestig is vir biomassa of vogbewaring en daar het ek baie goeie resultate met 'n ding so saaihaver gehad. Voerog, daar's verskillende tipes, maar vir vogbewaring is dit 'n regtig goeie rede om dekgewasse te vestig. En dan ook vir stikstofbinding. En iets soos Medix gee vir jou daai vermoë, hoewel dit nie jou kunsmisrekening gaan noodwendig halveer nie, gee dit wel die vermoë om stikstof uit die atmosfeer te haal en wel 'n bydrae te maak tot stikstofbinding. En dan 'n belangrike vraag om vir jouself te vra wanneer jy oorbeweeg van konvensioneel na bewaringslandbou is, hoe gaan ek dit bestuur, die dekgewas bestuur as deel van bewaringslandbou? En daar's 'n paar opsies, daar's 'n opsie van gaan jy dit chemies doodspuit wat natuurlik in bewaringslandbou nie ideaal is nie. Maar ek wil weer eens dit beklemtoon dat daar mag gevalle wees wanneer 'n oorskakel van konvensioneel na bewaringslandbou laat jy in sekere gevalle waar daar harde onkruide is, wel tog gaan moet nog steeds chemies gaan beheer in 'n mate. Ek sal eerder sê met bewaringslandbou vestig eerder 'n dekgewas en spuit dit dood as jy nie implemente het om dit verder te beheer as wat jy geen dekgewas gaan vestig. Dit is nog steeds 'n beter opsie, maar dit is eintlik heel onder in die lys is chemiese beheer. Gaan jy dit indisk? Almal het nie 'n roller nie, almal het nie 'n mulcher nie. Dit is 'n opsie om dit dan plat te sny, maar dan verkieslik om dit net te kry dat dit gaan lê en nie in die grond in te bewerk nie. Mits dit 'n daardie doel is waarvoor jy dit wil inwerk. Mulching is nog 'n opsie, gaan jy dit mulch. Mulch is 'n groot deel van ons bestuurstelsel. Wanneer ons dit met 'n trekker meganies mulch en dit vind net plaas gedurende die groei seisoen vanaf Oktober deur wanneer daar onkruide kom nadat ons wel ons dekgewasse plat gesleep het. Soos ek genoem het, plat sleep ons al ons dekgewasse wat ons het, sleep ons op 'n sekere stadium plat en om vir ons 'n goeie mat te gee en dan daarna alle onkruide wat dan verskyn wat gewoonlik maar meestal dan goed is soos rygas word dan beheer deur die saai discharge mulcher en dan word daai droë materiaal
of die groen materiaal word dan op die bankie geplaas. En dan platrol is ook reeds genoem. Hier is een baie goeie voorbeeld van hoe dit kan lyk wanneer jy iets soos saaihaver platrol, een prachtige mat wat hy maak, en dit is natuurlijk ideaal vir onkruidonderdrukking as ook vochtbewaring. Hier is een voorbeeld van voergars wat gesaai is en toe platgerol is. Japanese radijs wat ek 'n proef gedoen het en bietjie teen 'n hoër dosis gesaai het en toe platgerol het wat ook baie goeie resultate gelewer het. Dan wanneer ons kom by platrol van dekgewasse is daar verskillende maniere om dit te doen. In die foto aan die linkerkant het ek dit in een rigting platgerol, baie mooi mat gemaak, maar baie beperk tot die middel van die ry. Maar wanneer ek dieselfde rolaksie toepas en ek doen dit in die teenoorgestelde rigting, so ek rol eers die ry aan die een kant plat en dan kom ek terug in dieselfde ry van die ander kant af, dan kry ek 'n baie beter effek, want dan kry ek meer dekgewasse na my bankie toe plat gerol. En dit is vir ons belangrik om soveel as moeilik materiaal op ons bankie te kry. So deur om in twee rigtings te rol, kan jy die verskil sien van hoe die materiaal dan versprei deur die ry in plaas van net in die middel van die ry. In ons pad na bewaringslandbou, het is baie proewe gedoen en ook baie foute gemaak. In hierdie skyfie kan nou sien in die linkerkant, het ek 'n dekgewas gesaai in die vorige jaar se mat en toe na die tyd liggies toegedisk. Ek het geen grondbewerking voor die tyd gedoen of saadbyt voorbereiding voor die tyd gedoen nie. In die regterkant het ek net in die vorige jaar se mat gesaai sonder om dit toe te disk om te kyk of ek kan wel kry dat die dekgewas opkom in die dik mat wat ons gehad het. Dit was regtig 'n baie baie goeie stand. Hierdie foto is toe 'n maand of wat daarna geneem en as jy kyk na die linkerkant, lyk dit of die dekgewas baie swakker is in die regterkant. So die kant waar ek gedisk het, toegedisk het, was baie swakker as die regterkant waar ek geen diskaksie toegepas het of geen sin die saad toegemaak het nie. Maar 2 maande later was die prentjie heeltemal anders dan ongelukkig daai foto het ek nou iewers verloor, maar wat dit vir jou wil sê is dat in hierdie foto die regterkantse dekgewas wat beter lyk was die vorige jaar se opslag wat onversteurd was deur die diskaksie wat ek in die linkerkant gedoen het. Maar 2 maande later het die stand in die linkerkant was die stand in die linkerkant wel 1,5 keer hoër as die regterkant, want dit het actually die saad wat ek wel gesaai het gestimuleer om op te kom waar dit nie die geval was van die regterkant nie. So die proef het eintlik geflop. Maar ek sou nooit geweet het dat ek as ek dit nie probeer het nie. Wat dit wel vir my gewys het, as jy 'n goeie dik mat dekgewas het, is daar wel in sekere gevalle die geleentheid om jou saad te saai bo op die mat en dan met een disk aksie dit in te disk sonder enige grond of saadbed voorbereiding, wat wel jou beweging en dan jou onkoste, jou kostes in terme van saadbed voorbereiding verminder en ook jou grond minder versteur. Nog 'n paar goed wat ons geleer het met proewe, veral wanneer dit kom met die toerol of die platrol van dekgewasse, wanneer jy ook kyk hoe 'n 4x4 trekker die werk doen teenoor 'n tweewiel trekker, het ons gemerk dat die platrol met 'n tweewiel trekker is minder suksesvol as met 'n vierwiel trekker, omdat die voorwiele van die vierwiel trekker wyer is, trap jy die dekgewasse baie beter na die kante toe plat en gee vir jou baie beter bedekking van jou bankie. En dit is eintlik iets wat ons na streef in plaas van dit net in die middel van die ry platrol. Dan het ons baie proewe gedoen in terme van om saad toe te maak na die gesaai met 'n disk versus sleep met 'n buiteband versus eg. En daar is nie 'n goue reël vir dit nie, maar wanneer grond te klipperig is, vat ons baie maklik 'n trekker buiteband en sleep dit die dekgewas daarmee toe. Waar daar te veel materiaal van die vorige jaar oor is, want ons streef nie na 'n silwer skoon saadbed nie, net wel na 'n saadbed wat die grond los genoeg is om die saad in te vestig, dan vat ek 'n eg wat ek die blaaie net omdraai.
So ou moet maar elke blok individueel beoordeel. Nog iets wat ons geleer het is, proewe wat werk, moet een maximum van 2 seisoene herhaal word. En dit is baie belangrik. Jaar 3 gewoonlik, en dit het ek ondervind, dan flop die proef. Want dan is jy bezig met monokultuur weer eens. So iets wat ons geleer het, is proefwerk, herhaal om jaar of 2, jaar 3, as dit een mengsel was, ga na graangewas toe, as dit graangewas was, ga na een mengsel of een breeblaargewas toe. Maar besop vir monokultuur toepas, meer as 2 jaar. Dit het een ongewenste effect. Dan dupliseer proewe op verskillende grondtypes. Ons het, pas het gereeld toe as ons een nieuwe type dekgewas wil vestig, sal ek het op een klipgrond vestig, so wie alles op een swaarder, rooi, toekoele of ouklief grond. Om vinnige resultate te kry om te sien op wat die in het wel die beste werk. En dan nog een belangrike, en saai verskillende proewe in alternatieve rye. En dan kan jy die volgende seisoen omruil. Met ander woorde, ons sal bijvoorbeeld in een rij Facilia saai, en in die volgende rij Japanese radijs. In die selfde blok alternatief. En dan die volgende jaar, daar rij alleen die 2 gewasse om. Dan pas jy ook die monokultuur toe, binnen die selfde wingerd, 2 jaar in die rij nie. En dan, vir my belangrike een, vir ou wat begin met bewaringslandbouw, as jy goeie grondstruktuur wil hee, het jy goeie mat nodig, het jy baie biomassa nodig, en een gewas wat baie daarmee kan help vir jou, is iets so saaihaver, wat ek wel kan uitlig, ek het baie goeie resultate gekry met saaihaver, wat vir jou ontzettende klomp droë massa gee, en as jy daar begin inwerk in jou grond, verander jou grondstruktuur baie, baie beter, en baie gouer, en baie gunstig. Wat belangrik vir bewaringslandbou ook is, dit is ook van geen dekgewas saai na dekgewas saai. Bewaringslandbou is nie net, ons gaan allemaal in ons koop planters nie. En ek wil dit baie duidelik maak, want dit sit baie keer ouens af wat die kapitaal het om dit te kan koop. Bewaringslandbou is ook, wanneer jy altyd 3 keer moes disk om jou dekgewas te saai, is van jou grondstruktuur verbeter en jy die vermoë het om net 2 keer te disk. Of wanneer jy gewoond is om 2 keer disk en jy verbeter die grondstruktuur so, dat jy net 1 keer hoef te disk. En selfs dan later, as jou grondstruktuur so verbeter, dat jy van 1 keer disk gaan na miskien een planter aanskaf. Bewaringslandbou is ook vir ons, wanneer ons kyk na dekgewas specifiek, is dit wanneer jy gewoond was om een graan te saai na een mengsel. Dit is ook bewaringslandbou. En dan ook wanneer jy begin met rotering van dekgewasse, dit is ook deel van bewaringslandbou. Die groot doel is om te verbeter op die vorige jaar. Dan die praktiese wenke uit ons ondervinding in die laaste klomp jare is belangrik om boereproewe te maak. Maak soveel as moontlik proewe, jy gaan foute maak, maar dit is die vinnigste wat jy leer. Doen studiegroepproewe. Vra jou buurman wat dieselfde grondtype het as jy om dalke ander dekgewas te vestig. Vestig dieselfde dag, dieselfde week en vergelyk dit. Moenie bang wees om 'n vierkante meter materiaal te gaan afsny met 'n sekel, te laat droog raak en te weeg om te kyk wat jou biomassa is wat jy kan op die grond vestig nie. Plant, soos ek genoem het, 2 verskillende dekgewasse in alternatieve rye. Dit sal jy ook jou resultate versnel. As jy wil proef tussen een mengsel en een graangewas of 2 verskillende breeblaar dekgewasse, saai die een in die ene rij en die ander in die andere rij en so alternatief, en dan sal jy baie gauw agterkom wat die in werk en wat die in werk nie. En die doel daarvan is om jou resultate te versnel. Hoe vinniger jou resultate kan kry, hoe vinniger kan jy aanbeweeg na iets om te vestig wat wel werk by jou op die plaas. Dink uit die boks uit. Leer by die ouwens van die ander bedrywe, en daar kan ook kyk baie na die dekgewasmanne, die ouwens wat saai vir weidings, en selfs die saai manne. Hulle inkomste kom uit dit wat hulle in die grond sit. Ons wat in die wynbedrijf is, as ons dekgewas vestig, vir wat die rede ook al, kan ons nie altyd financieel meet nie, want ons produk is die druif of die wyn. Maar dekgewas is onmeetbare
is onmeetbare waarde, want ons kan 10 rand en cent in die wijnbedrijf omzet nie. Maar die manne wat saai, wat het gebruik as hulle oes, hulle het wel die vermoe om het te meet. So het is goed om raad te kry by hulle, en dan die vruchtebedrijf, denk ek, is ook die is ook baie keer in die voorkant met wat betref met dekgewasse. Nog een ding wat ou moet onthou is, wees blokspecifiek. Vooral in termen van jou keuse van jou dekgewas en die type onkruide. Plant die dekgewas op een specifieke grond wat werk vir hom. En dan gaan dit in een situatie kom dat waar jy gaan moet onkruide beheer, maar daar sekere onkruide en sekere blokke is. En maar as jy nie hoef nie, doen dit dan nog geen sin sê. En sekere dekgewas het die vermoe om specifieke onkruide te onderdruk. Maar dit leer ook met tyd soos jy die dekgewasse vestig. Een belangrike wenk wat ek wil gee is, deel jou inligting met medeboere, studiegroepe, met buurmanne, en maak jou oop vir raad van hulle af ook. En dit is hoe ook kan vinniger jou inligting bekom en jou resultate versnel. En dan, ek dink, een baie belangrike ding is om net fisies te begin. Begin met bewaringslandbou. En as jy begin, moet nie ophou nie. Ou gaan foute maak, maar moet nie dat dit jou afsit nie.